Ek het altyd gewonder hoekom my ouma hulle ons na sekere mense as tange verwys het. Weet jy, die tange het altyd sulke lang hare gehad. Hulle het altyd leathers gedra of klinknaalbroek. Hulle baarde was nog hier, nog daar. Ag, en hulle meisies het altyd sulke stywe klere gedra, jy weet. Baie soos daai siener in die suburbs. En toe het ek vir myself gesê, kom ons bekyk hierdie tang van nader om te probeer verstaan waar dit vandaan kom. En weet jy, hoe meer ek dit gedoen het, hoe meer het ek besef heeltemal onvanpas. Kyk, hy het 'n lekker rubber grip, né? Maar kyk as jy hom verkeerd vashou en hy knyp vir jou daarna. Heerlik, hy seer. Kyk, jy skreeu dan soos 'n Cortina bakkie se fanbelt wat gly of 'n motorfiets wat se exhaust se baffle uitgehaal is. So miskien het die ouer mense gedog, daai mense moet grip in die lewe kry en hulle moet hulle raasgatterigheid laat staan. Dis hoekom hulle hulle tange genoem het. Nou met 'n tang kan jy langer goed korter knip. Né? Fantasties. Nou, hierdie tangetjie is so handig. Hy pas selfs in jou aandhandsak. Want jy weet, dan het jy hom byderhand ook. Vir as jy jou kind se kuif sommer gou in die kar moet knip, dan druk jy hom daarin, knip hom. Jy weet, net so voor 'n haarinspeksie. Nou as hy nie wil luister en dis die derde keer, dan pluk jy hom sommer so uit en dan bêre jy hom weer in jou handsakkie en jy's onskuldig. Nou soos julle weet, gebruik mens ook 'n tang om goeders te buig. Kyk net daar. Weet jy wat? Met 'n groot genoeg tang kan jy selfs 'n man wat beskonke is, vat en hom regop buig. Jy weet, as hulle hom ons nou so begin lê. Veral as jy nou nie lus is om aan hom te vat nie. Jy weet, as hy byvoorbeeld nou oorgekook het of so iets. Jy weet, soos 'n honeysucker wat te skerp op die draai gegaan het, kan jy die groot tang ook gebruik. Maar weer eens, vir kleiner werkies het jy hierdie ouetjie nodig wat in jou handsakkie kan gaan. Wat lekker is van so 'n klein tangetjie, né? Jy kan sommer 'n bietjie jou ooghare so in toom hou as jy by die stop and go sit en wag. En weet jy, in die kerk, né? Pluk jy sommer daai kind se tand uit, net so kyk haar. Jy weet wat, as 'n kind mos nou in die kerk is, gaan hy mos nou nie so voor sy chommie sit en skreeu nie. Baie handig. Nou as jy so enetjie soek, né? Dis 'n gratis geskenk vir die maand van September wanneer jy by een van die deelnemende Q4 fuel stasies volmaak en jy die aangewese bedrag brandstof ingooi. Gratis. Hy is klein, multidoelig, handig en 'n versamelaarsitem. As jy hom mis, mis jy uit. So kry hierdie gripper, knipper, vashouer, uitplikker, buiger en oopdraaier terwyl voorraad hou. Terme en voorwaardes geld.